in die tempel. Of sê ek het nou te rof. Is dit nou te kras uitgedoen? Dit het saggies sê. Wat is alles dus vark in die tempel? Hier is heilige tempels. Wie moet die varke wees nie? Ons moet kry. Jy sal nooit 'n Jood na my vark gesien het nie. En ons is die nuwe Joodse Israel. Christus is jou volk. En ons moet dieselfde met varke. En die varke in hierdie geval is goed wat ons toelaat hier binne in ons wat nie hier binne moet wees nie. Ok, ons noem dit nou so 'n klein platweg varke, want almal ken 'n vark. Vark gaan rol weer terug in die modder. Party is bekeer hulle vandag, môre rol hy weer in die modder. Want hy sê ek het geglo, nou is ek gered. Dis ons die nuwe geloof wat dan verkondig word daar buite. Glo die Here Jesus Christus en jy's gered. My broer, jy's 100% reg. Maar as jy daar bly, geloof sonder die werke is dood. Amen. Wat is die werke vir môre? Self te kruisig. Nie meer my wil nie, God se wil in my lewe, soos Jesus ons kom leer het. Nee, so met ander woorde, my wil moet sterwe. Waar het die wil vandaan gekom? Die dag toe Adam en Eva van die boom van die kennis van goed en kwaad gaan eet, toe is die wil nie meer in God nie, maar toe kom hulle eie wil in werking en van daar af is ons almal dood in sonde. Want dis wat jou wil vir jou doen. Jou wil sleep jou na begeertes toe, jou wil sleep jou agter versoekinge aan, jou wil is dit wat die vlees in werking bring. En ons weet, die Bybel sê, die vlees behaag God nie. So, wie moet eintlik hier sit? Christus wat opgestaan en gestalte gekry het. Dis nice. Net Christus kon hier in die allerheiligste deel gaan, want hy is die hoëpriester. Ek en jy kan nie daarin, behalwe as ek gesterf het en hy het opgestaan en my uitgestalte gekry en hy gaan met my in die allerheiligste deel. Daar's nie 'n ander manier hoe ek en jy daar kan kom. So gouer ek en jy Johannes se voorbeeld volg, ek moet minder word sodat hy meer kan word. Hoe gouer kom ek en jy in die allerheiligste deel? U sit hier vanmôre, u het die idee wat vir ontmoetinge hier by die Here kan hê. As u net kan agterkom dat dit nie meer u is nie, maar Christus in u wat alles doen. Dat dit nie meer jy is wat die sonde moet oorwin nie, want jy kan dit nie doen nie. Dis Christus in jou wat dit deur jou. Halleluja. Kom ons gaan na die volgende deel. Deel 3. Kom ons gaan lees 2 Korintiërs 10 vers 3. Want hoewel ons in die vlees wandel, voer ons die stryd nie volgens die vlees nie. Want die wapens van ons stryd is nie vleeslik nie, maar kragtig deur God om vestinge neer te werp. En dis waaroor ons gaan praat vanmôre. Die vestinge wat opgebou is in jou en my lewe, en die dae wat ek en jy wil daar buite was. Toe kom ons by die Here Jesus uit. Maar hier's 'n klomp brûe gebou en hoë wegte hier binne. Want Satan het geweet, daar gaan 'n dag kom wat ons hom gaan uitsit en hy nie meer ons meester gaan wees nie. Maar hy het seker gemaak dat hy geboue hier binne los, hierdie vestinge, sodat hy weer vir jou en my kan kom bedrieg en sê hy het 'n regmatige plek in hierdie huis van jou en my. Op hierdie stukkie aarde, hy stof as jy tot stof sal jy terugkeer. Uit hier op hierdie stukkie aarde, sodat hy jou en my kan verlei om te glo dat hy reg het om hier te bly. Ok, ons het laasweek die skrif gelees, wat vir ons bewys het, dat of jy in die wêreld is, en of jy in die kerk is, jy die Here aangeneem het, en of jy hom nie aangeneem het nie, hierdie stukkie grond behoort nou aan Christus. Want hy betaal met sy bloed daarvoor. Al is jy nie gered nie, het hy hierdie stukkie grond gekoop. Dis syne. Met ander woorde, wat maak dit jou en my? Bestuurders van hierdie stukkie grond, rentmeesters van dit wat God vir ons gegee het. In hierdie stukkie grond begrawe ons talente, want dit word ons begrawe in die grond. Amen.
Daai goed wat ons eendag vir die Here gaan sê. Die Here, ek het geweet, hier is baie kwaai. Ek het geweet, daar kom 'n groot dag van oordeel. Ek het geweet, daai dag is moeilikheid. En ek het maar jou dingetjie weer gaan opgrawe en ek gee hom nou maar weer vir u terug, soos wat u hom vir my gegee het. Daar's nie 'n manier. Veral nie 'n Wesmoed nie. Daar's nie 'n kans vir dit nie. Sê 'n bietjie amen. Amen. Dis God. Hier sit ons die stoele warm, hier werk ons vir die Here. Hier wen ons siel. Ons maak dit wat dood is lewendig, want dis wat Jesus se Gees kom doen het. Die Gees van God wat Jesus uit die dode uit opgewek het in jou en my woon. Wat doen ons? Dan wil ons net lewe bring waar ons gaan. Amen. Ek hou nie van dooie goed. Jesus ook nie. Hy het opgewek. Amen. Waar sê dooie ding nou by hom nie? Amen. Right. Ons lees gou klaar, vers 5. Terwyl ons planne verbreek en elke skans wat opgewerp word teen die kennis van God en elke gedagte gevange neem tot die gehoorsaamheid aan Christus Jesus. Mooi deel daai. As ons net kan recap van laasweek. Met ander woorde, vleeslike gestryery. Ons stryd is nie teen vlees en bloed nie. Vleeslike gestryery teenoor mekaar. Dis alles die duiwelse werke. Want ons wapens is nie daardie wapens om mekaar aan te rand en vleeslik seer te maak nie. Ons wapens is wapens van die lig. Met ander woorde, as ek 'n probleem het, gaan ek binnekamer toe en ek begin bid oor daardie probleem. Ek kan dit nie deur krag of geweld, maar deur my Gees alleen, sê die Here. Is dit so? So met ander woorde, ek gaan binnekamer toe met my probleem. En die Vader wat in die verborgene sien, hy sal my uiteindelik in die openbaar vergelde deur my gebede te verhoor en my omstandighede te verander. Is ek reg of verkeerd vanmôre? Amen. Dis vol. En met my net nie alleen laat nie, asseblief nie verhoor nie. Okay, so die beste resultate wat ons na gekyk het. As ons 'n demoon moet uitdryf, is om dit hardop te doen. Weet jy hoekom hardop? Nie aan alle gevalle nie, ons het dit laasweek bespreek. Maar weet jy hoekom hardop? Hy sê geloof kom deur die hoor van die woord. Met ander woorde, as ek nie op daai oomblik genoeg geloof het, en ek spreek dit hardop, dan gaan ek 'n bietjie geloof sommer kry in dieselfde tyd. Kan jy verstaan wat ek vir u sê? Maar eintlik is ek en jy veronderstel om op die plek te wees, soos wat Jesus sy disippels uitgestuur het, en as hy met hulle te doen gekry het, aan hulle het hy mag gegee, om hulle uit te dryf, op die slange te trap, skorpioene te trap, gif te drink. Ons het al daai reg gekry. Want hy sê, hy het mag in die hemel, mag op die aarde, mag onder die aarde, alle mag is aan hom gegee. En wat doen hy voor hy wegvaar hemel toe? Hy sê vir die kerk, nou gee ek daardie mag aan julle. Petrus, ek gee vir julle sleutel. Nou kan julle hemelse plekke oopsluit en julle kan toesluit. So met ander woorde, ek en jy het vanmôre die sleutels om die helse poorte te skud. Soos wat Jesus gedoen het, toe hy afgestap het in die doderyk in en 'n proklamasie gaan doen het. Nie die evangelie gaan verkondig nie, hy het gaan proklameer. Want as hy die evangelie moes verkondig het onder in die doderyk, beteken dit dat mense na die dood nog weer 'n kans kry. En dis nie waar nie. Hy het gaan proklameer dit wat hy gedoen het. Dat hy alles uitgekleed. Satan sy werke alles uitgekleed. Hoe het hy dit gedoen? Daar was 'n dag wat hy op die kruis was, en op die kruis toe hy sterwe, sê die Bybel, toe blaas hy sy asem uit, en toe sê hy, Vader, in U hande gee ek my gees oor. Ek en jy bestaan uit 3 dele, gees, siel, liggaam. Gees is weg na die Vader toe. Wat bly oor? Die vlees en die siel. Die vlees het nog daar gehang, toe gaan die siel af in die doderyke. Sonder gees, want dit sal onregverdig wees, as Jesus met die Heilige Gees daar aangestap het in die doderyk, want onthou, hy het die mens verteenwoordig. Amen. Dit was die gesig. Toe sy na die Vader, en toe het die bloed op die altaar gaan sit, hierdie kant van die altaar, as die mens wat op die aarde is, die seun van die mens.
En toe hy die bloed sit, en God aanvaar die bloed, toe sê hy, kom, sit aan my regterhand, toe kom hy om die altaar, en hy kom neem die plek van die hoofpriester vir ewig in die hemel. Sien by my? Dis die gesig wat ek en jy sien, die seun van God. Maar God sien die seun van die mens. Want sonder sonde, vir jou en my alles oorwinning. In ander woorde, as ek laat Christus gestalte kry in my, dan is dit net Christus wat God sien. Want net deur Christus alleen kan ek en jy in die allerheiligste deel voor God kom staan. Daar's nie 'n ander manier nie. Jy verstaan dit? Amen. Right, kom ons gaan aan die woord. Onthou dan, wat ek sê, dis nie 'n voorwaarde om hard te praat met 'n demoon nie, want baie keer is daar mense wat onkundig is rondom jou en my. Wat nie die goed verstaan wat ek en jy verstaan nie. En as ek skielik die duiwel in 'n ou bestraf, die eerste wat hy moet doen is sê, en hierdie ou dink ek het 'n duiwel by my en dan gat ek. Hy sal hom nooit bekeer nie. Want dis hoe die gelowiges sien. Maar ek en jy in ons innerlike gees, innerlike mens, het ek en jy die mag en die krag en die autoriteit om te bid wat daar voor my staan. Jesus het nooit aan hulle geraak nie. Nooit aan een geraak nie. Hy het dit deur sy innerlike gees gedoen. Wat met die Heilige Gees gemeenskap het van God. So in ander woorde, ek staan voor hom en ek kan hom net daar bid, sonder om 'n woord te sê. Dis die krag wat ek het, ons het die autoriteit. OK. So dis nie noodwendig dat ons maar tot moet uitsit nie. Right. Net so ietsie oor gesag. God, Christus, die man, die vrou, kinders. Korintiërs sê mooi, Korintiërs 11, ek kan dit maar gaan lees, op die tyd Breëis, ons het dit al oor en oor behandel, die vorm van gesag. As ek en jy nie onder die gesagsstruktuur van God staan nie, en God se gesag erken nie, dan is ek en jy in rebellie. Amen. Hallo. Amen. As ek nie God se gesag erken nie, is ek en jy in rebellie. En die Bybel sê, die gees van rebellie is heksery, witchcraft. Dit maak jou en my 'n heks met 'n besem, as ek nie onder gesag staan wat God daar gestel het nie. En daar vlieg baie ouens met besems in die kerk rond, glo my. Sê, Here, julle geestelike oopmaak sal julle hulle sien. Hulle kom met hulle besems in die kerk op 'n Sondag. God het alle gesag daar gestel, tot die spietkop daar buite wat swart is daar gestel. En as jy 'n probleem met hom het, dan is jy buitekant God se gesag. En as jy daardie ding nie bely nie, dan kom sit hy hier binne en is rebellie. Amen. Hallo, julle ouens wat hoor daar kom, hierdie soldate wat nie goed aan het vanmôre, wat 'n opleiding is, hulle weet waaroor gaan alles oor gesag. Want gesag is die geheim. Die centurion sê vir Christus, hy sê, omdat U gesag ken en ek gesag ken, spreek net 'n woord van genesing, want ek weet dit moet gebeur, want as die gesag dit sê, dan moet dit so wees. Kan jy verstaan? Dis deur die gesag, die geloof in Christus se gesag, wat sy kind genees is. Kan jy dit glo vanmôre? Deur die geloof in die gesag dat God is, daarom het alles gebeur vir die centurion. Ek en jy, jou geloof vanmôre in Christus Jesus vir dit wat hy is, die seun van God, alles oorwin, alles verslaan het op hierdie aarde. Dis daardie geloof wat jou en my die oorwinning gee vanmôre. Sien jy? OK, Satan het 'n spesiale belangstelling in die kerk. 'n Baie spesiale belangstelling in die kerk, want dis die enigste ouens wat hom teenstaan. As niemand anders wat hom teenstaan. Ek en jy wat die bidders is. Ek en jy wat die kinders van God is. Dis hulle, die kerk wat hom teenstaan in alles wat hy wil doen. Alles het hy gefloreer, want hy is die prins van hierdie wêreld, die prins van duisternis. Ewen Christus toe op die aarde was, in die woestyn, het hy gekom en hy het vir hom gesê, ek gee jou al die koninkryke van hierdie aarde, as jy net voor my buig. So aan wie dit behoort? Aan Satan. Kan jy verstaan wat ek vir u sê? So ek en jy het 'n keusesaak vanmôre. Of ek kies hom as my meester, of ek kies
Christus Jesus as my meester in hierdie môre. O broer, ek wil vir jou sê, Paulus sê, as die seun van ongeregtigheid in dag en 'n dag kom sê, wat hy gaan opstaan in die tempel en gaan voorgee dat hy God is en mense gaan glo dat hy God is met 'n klein G. En wie is die seun van ongeregtigheid? Satan. En wie is die tempel? Die tempel in Jerusalem. Nie 'n manier nie. Hier is die tempels. Christus sê God sê ek woon nie meer in tempels wat met hande gebou is nie. Julle is nou die tempels. So as Paulus kom praat, van wie praat? Hy praat van jou en my as die tempel waar hierdie seun van ongeregtigheid gaan opstaan. En hy staan elke dag in jou en my tempel op. Wanneer ek hom toelaat. Want elke dag het ek en jy 'n keuse. Of dis Christus en ek glo Christus het dit klaar vir my gedoen, of ek laat my verlei en ek doen wat die seun van ongeregtigheid in my lewe wil hê. En gedoen word. Dan God vir sondebelydenis. In sy bloed wat ons die oorwinning gegee het. So al val ek en jy. En ek kom met trane berou na die Here toe, dan vergewe hy my. Hoor jy wat ek vir sê? Dit is al wonderlik om al hierdie goed te hê vanmôre, né? Right, kom ons kyk net 'n paar goed in die kerk. As ons dieper in die gees kom, dan kan ons elke prins wat oor 'n kerk is, beheer uitoefen. Kan ons hom herken. Jy kan maar net 'n rukkie in 'n kerk wees en sê jy gou gesien wat sy gees is in daai kerk. U wat vanmôre al hier ingekom het, u weet wat sy gees is in hierdie kerk vanmôre. Dis scary. Kom ons hoor gou. Gaan net so 'n paar opnoem. Party kerke sal daar byvoorbeeld 'n gees van stryery wees. Jy kan dit maar neerskryf, jy gaan 10 punte gee. Jy is nie 'n genie nie, jy kan dit nie onthou nie. As jy by die Here wil werk, moet jy al hierdie goed ken. So, as jy gekom het vir 'n preek, ek is jammer, ons gee nie preek nie. Die preek kom soms so saam met die leer. Amen. Jy moet vir die Here werk. Jy kan nie meer in die banke sit nie. Jy moet vir God aan byna verandering bring. Sy koninkryk moet gevestig word. En ek en jy, dis die ouens die wie dit doen. Ons kan nie meer kerk speel nie. Kom kerk en vlug alweer 'n bietjie beter en 'n bietjie oor sonde gepraat en nou weer 'n bietjie belywe môre en nou gaan ek huis toe. Nee, ons moet 'n oorwinningslewe lewe. Hoe gaan ek dit lewe? As my volk te gronde gaan weens 'n gebrek aan kennis en hulle ken nie die woord nie. Ons is te veel geïntimideer en gedomineer deur ouens wat alleen voor wil staan en preek en alles wil doen. Te veel in hierdie kerk. Dis die probleem. In die liggaam is daar ouens wat alles vir hulle self wil hê. My broer, as ek bevrees is vir my ou joppie hiervoor, dan moet ek nie in God se werk staan nie. Amen. Jy het almal gawes. Dit moet begin werk, dit moet funksioneer. Gewoon die duiwel doen wat hy wil nie. Want as die mense wat in plek is nie, hulle weet nie wat is dit wat God hulle gegee het om te doen nie. En jy verstaan wat ek vir julle sê vanmôre. Kerk van die Here, u is almal predikers. By u werk, waar jy ook al is. U is predikers in opleiding. Die kerke gaan toegesluit word. Daar gaan nie meer kerke wees in Suid-Afrika en oor die wêreld nie. Gelowiges gaan vervolg word binne dae van vandag af. As dit maande is, ek weet nie, as dit jare is, ek weet nie. Maar ek wil vir u sê, as die kerk nie vervolg word, nie kan die afval nie in die kerk het gewerk word nie. Kan hulle wat net hier sit, vir die plesiertjie, of ander ouers te blaf, kan hulle nie geopenbaar word nie. Kan die kerk nie gesuiwer word nie. Kan die oorblyfsel nie skoonkom en uitkom wat die bruid van Christus is nie. Die kerk moet vervolg word. Die kerk moet deur verdrukking gaan. Dis al wat die kerk kan groei en die ware aanbidders geopenbaar word. En as jy nie nou leer in opleiding nie, die tyd wanneer ons ondergronds gaan, ken jy die Bybel uit die kop uit, wanneer hulle die Bybels verbrand, is die woord hier binne wat dit het gestalte gekry. Wil jy vanmôre hê die woord moet gestalte in jou kry? Amen. Op jou voete. Wys dit vir die hemel. Jy wil hê die woord moet in jou lewe. Halleluja. Glory to God. Op die Here. Die ouens. Prys God. Ek kan maar weer sit.
Right, so, eerste ene, strydery, dit bring jy in die kerk. Onder die lede van die liggaam. Want as die liggaam verdeeld is, dan beteken die liggaam niks, dan kan jy nie funksioneer nie. Hallo? Ok, tweede ene, hy bring jaloesie, onder mekaar, oor hulle gawes. Ou broer, dis die toestand. Dis die tweede deel, die heilige deel van die tabernakel. Kyk, baie van hierdie ouens in die kerk is vandag hier met hulle gawes. Hulle verstaan nie dat hierdie heilige deel die gekruisigde deel is om te sterf. En dis waarvan ons die krag ontvang van die Heilige Gees om ons te help om te sterwe, sodat Christus kan lewe. En hierdie die pad is om by die allerheiligste deel uit te kom. Hulle verstaan dit nie. Hulle kry hulle brawietjies hierso en nou word hulle self word nou verheerlik. Want broer, ek profeteer nou. En as jy hoor ek sê agterna vir jou sê, maar die Here nie vir jou laasweek so gesê nie, maar hy weet as hy het geprofeteer. Kan jy verstaan wat ek vanmôre vir julle sê? Dis alles selfverheerliking. Dis nie God wat praat nie, dis mens wat praat. Dis sielskrag. Sielskrag om eer te ontvang en die ou golfie te ry. My broer, jy gaan dit net vir 'n rukkie doen, dan profeteer die duiwel weer jou. Glo vir my, dan gebruik hy jou. En hy sal vir jou leuns gee om te profeteer wat die waarheid gaan wees. En as ek en jy nie die woord ken en die gees van God in ons het nie, gaan ons hierdie ouens nie herken en kan ook nog waar nie. Glo vir my vanmôre. Ok, prys die Here, kom ons gaan dieper. Die derde ene, opgeblaasde gelowiges. Dis hulle wat die suurdeeg het. Dis net suurdeeg wat jou laat reis. Net suurdeeg wat die brood groot laat word. Dis daai gelowiges wat die suurdeeg het. Die Here Jesus sê kry die suurdeeg onder jou uit. Ok, opgeblaasde gelowiges. Deur trots. Trots is 'n vreeslike ding. Dit is so maklik om net so alleen die trots. Julle ouens, ons moet nederig voor die Here bly. Geloof, nederig voor die Here bly. Die dag toe ons begin het met hierdie soldatenkamp, onthou jy dit? Maar dan was dit nou 7 weke terug en die ouens met sakke aantrek, broer. Toe gebeur baie goed in hierdie kerk. Met ouens het so hoogmoedig geword, die platform is te laag vir hulle. Laag moed. Want hy is nou heilig, nou sakke. En ouens wil nie so nederig wees, hy wil onder die mat inklim. Die sak. Maar alles gemaak te nederigheid. Nee, man. Nou moet ons leer, verstaan jy, dis nou 'n pad wat ons moet loop. Nou bring die Here ander duiwels, want ander moet, hy sê, verskillende hoogtes bring verskillende duiwels. So ek en jy het nou ander duiwel wat ons veg van ons die sak aangetrek het. Een van hoogmoed, en van trots, en van heiligheid, en allerlei. Kan jy verstaan wat ek probeer sê? Staag dat ons nou ander duiwels wil veg. Ou soek maar vir jouself 'n ding, nee. Dis die Here, wat stond op? Glo my. Glo my. Baie ouens het pak gekry in die tyd wat hulle hierdie sak gedra het. Glo my, pak gekry. Vra broer Koos, hy sê die hare lê maar. Hare lê. Wat is die pad van 'n gekruisigde lewe? Hoe anders wil ons minder word? Hoe anders wil ons hê dat Christus gestalte in jou by moet kry? Dit is net om self uit te keer al die pad. Dit is waaroor alles gaan. Oh, glory to God. Jy weet as jy vir 'n ou iets sê, dan weet jy dis nie Jaapie nie, want Jaapie is dood. Amen. Wonderlike goed. Prys die Here. Ok, hulle sal dink hulle is beter as ander. Dis 'n groot probleem in die kerk. Ok, ook van hulle self meer en hoër ag as ander. Ag, ek gaan nie eens in dieptes aangaan oor die goed, ek sê dit maar net. Dat jy dit vanmôre weet, skryf dit in die agterkop. Want dis wat met die ouens gebeur, gelowiges. Gelowiges sodra hulle hier kom, in die heilige deel. En hulle ontvang hulle gawes. Dan kom al die brekery, en al die grootmanskap, en al die goed. Dis hier, in die heilige deel. Ok, die maagde wat hier is, dis die dwaase maagde, glo in die Here Jesus Christus, en nou is hulle gered, maar hulle begin nie met die werke nie. Die werke waarvan ek en jy in openbaring loon gaan ontvang, om self te Christus.
te sterwe. Dis waar ons dood gaan kry. Om te sterwe. Kan jy glo dat jy gaan geld kry om te sterf? Jy word betaal om dood te gaan. Crazy. Here, is dit nie wonderlik nie? En hoe meer jy dood is, hoe groot is jou loon? Ok, hierdie is dwaase maagde in die voorportaal. Wat is die dwaase maagde? Hulle het geglo, maar verder niks gedoen om die olie te kry nie. Waar is die olie? Die olie is in die heilige deel. Hier is die lampe wat volgemaak word en God gee opdrag. Hy sê vir Israel, hulle moet die lamp, die olywe vat en dit moet gepers word en dis al olie wat ek soek wat in die heilige deel in die lampe moet brand. Hierdie lampe wat in die heilige deel is, word ook nie uit self uit volgemaak nie. Nee, daar kom 'n priester en hy maak hulle van buite af vol. Wie is ons priester wat ons nou volmaak vandag? Dis Christus Jesus. Hy is die gesalfde. So van hom af kom ons olie sodat ek en jy kan brand vanmôre. Jy kan nie uit jouself brand nie. Maak nie saak wat jy doen nie, maak nie saak wat 'n show jy opsit nie. Daai olie brand nie. Ek wil amper sê, dis die swart olie van Amerika wat hulle so agteraan is. Die wêreldse olie. Dis hierdie swart olie, hy loop hierdie kant, hierdie pad. Dis hierdie ouens rock, my baby, en voorspoedig wees. Dis daai swart olie. My broer, God het gesê, dis 'n gekruisigde lewe, en ek en jy moet, as jy my navolger wil wees, moet jy jou kruis opjaag. Dis die woord. Almal haal die oor van die kruis af. En sê dit nou om voorspoed. Almal honde wag dit voorspoed aan. Hol agter Jesus. Vergeet voorspoed. Jy gaan 'n crash landing maak. Op daai pad, glo vir my. Die Here Jesus gaan kom. Jy gaan nie eers weet uitgekom nie want jou oë is nie op die kruis nie. Jou oë is op ander God. Laat jou oë vanmôre op die leidsman Jesus Christus wees, my broer en suster. Die voleinde van alles geloof. Laat ons oë vanmôre op hom wees. Sien by my? Amen. Prys die Here. Kan ons gaan? Ok, hoor ag as anders. Solank as wat gelowiges onder mekaar veg, word die duiwel nie geveg nie. Maar hulle veg mekaar. En wie is die oorwinnaar? Satan. Want hy nie eens geveg nie. Hy sit jou en my aan die gang. En hy sit daar een kant en hy sê oorwinnaar en hy lag vir die hele kerk. Ek en jy moet op om mekaar te veg. Waarmee moet ons besig raak? Om siele vir die Here te red. Dis waarvoor God jou en my geroep het. Sy eerste opdrag, letter of appointment, teken, sign. As jy Jesus aanneem, moet jy disippels gaan maak. Anders het jy hom nie aangeneem nie. Wanneer laas het jy 'n disipel gemaak? Wanneer laas het jy met iemand oor die Here gepraat? Wanneer laas het jy iemand genooi om kerk toe te kom? Om by 'n kerk in te skakel? Die soldate weet waarvan ek praat. Hulle het al in die laaste paar weke 115 siele vir die Here gewen. Is dit nie wonderlik? Amen. Prys God. Gesign met die adres, met die telefoonnommers. Almal in die Here aangeneem en die gebede gebid van die sondaarsgebed. Is dit nie wonderlik nie? Hè? Nie sê, ons het die siel gewen, die bewyse. Ek kom maar. Daar is hulle, al die blaadjies geteken, gebed gedoen, alles, kyk hoe kom hulle, elke diens, elke dag, is daar 'n klomp wat inkom. Is die Here nie goed vir Wesmoed nie? Want weet jy wat, ons het uitgevind, ons werk nie vir 'n kerk nie, ons werk vir die koninkryk. Halleluja! Vestig die koninkryk. Moenie worry oor jou kerk nie, skakel hulle net in dat hulle die Here dien. Maak nie saak of dit in Durban is of waar dit is nie. Die duiwel sal die kerk so besig kry met een tipe waarheid. Dan moet jy mooi luister, gee jy sleutel. Een tipe waarheid. Met ander woorde, party kerke preek net die hemelvaart. Die wederkoms van Christus. Hulle preek nie die hele waarheid nie. Dis te mooi wat ek sê vanmôre kerk. Daar moet 'n balans wees. Ons kan nie net 'n gekruisigde lewe preek nie, alhoewel ek sou sê dis die topprioriteit. Maar ons kan nie net dit preek nie. Daar moet 'n tyd kom wat ons bietjie bekering preek, daar moet 'n tyd kom wat ons bietjie oorwinning preek, 'n tyd kom, verstaan nie, daar's 'n tyd vir alles. Verstaan nie wat ek vanmôre vir sê, ons moet 'n gebalanseerde gelowige wees. Ons moet nie leemte sê wat hoe onder is daar geen groei nie, en hierdie vlak het die ou gegroei tot daar bo.
Ons moet gebalanseerd wees, anders te loop hierdie ou so. Hy weet nou nie meer wat kant toe hy moet. Daar moet 'n balans wees in u en my. Gaan maar wat in die woord staan. As die woord sê vrou met haar gesag, haar hoof bedek, dan sê die Bybel sy moet dit doen. Nie die pastoor of die ou langsaan of daai ou nie. God se woord sê so. En wanneer die vrou dit doen, dan kom sy onder die gesag van God in. Want die Bybel sê so. Kan jy verstaan wat ek vir u sê? Hy sê sy vrou nie op hom bedek dat sy hare kaal opsny. Ek sien hulle is nou so lief vir kaal op teëstaan. Jy weet nou nie meer wat is vroue, wat is manne. Hulle loop almal kaal geskeurde koppe. Ek het nooit gedink ek sal dit ooit beleef nie. My broer het jy gedink jy sal dit ooit sien. Vrouens met kaalkoppe, mans met kaalkoppe, jy weet nie wie's wie nie. Dit is 'n vreeslike tyd geworden, die homoseksuals en die lesbiene so aan die orde van die dag nie. In Amerika oral, dit is nou goedgekeur, hulle kry die beste werke. Moenie laat ons verlei word deur hierdie goed nie, broers en susters. Dis die tyd waarin ek en jy nou leef. Dan is dit lange hare, onthou nie lange hare. Ek is self skuldig daar, die goed het hier gaan. Ek dink op 'n kol is my hare allemaal net so lang soos my vrou se hare. En as ons twee langs mekaar geloop in die straat af, kyk as jy nie definitief kon sien van agteraf, ek is 'n man. So jy dalk gedink het jy, maar dis 'n oulike vrou daai. Ek weet nou nie wat daai is nie, maar anyway. Maar ek dink daar's baie sulke sondes. Dalk is hier 'n paar ouens wat dit wil erken vanmôre. Nie hand opsteek. Vra jouself net die vraag. Dalk het jy al met jou karretjie die straat gery. Dalk was jy in die wêreld, jy was nie gered daai tyd nie. En jy het hierdie ou gesien en jy het hom so op en af gekyk en gedink, "Wow, maar dis daar 'n oulike meisie hier." En toe jy so verbyry te sien, maar hierdie meisie het baard. Of wie is die sonde? Dink 'n bietjie daai een, so daai stukkie hier, en dink 'n bietjie op hom. Daarom, ek vir my vrou gesê, jy trek jy langbroek aan. En toe dink jy, ouens, jy's 'n man. Maar nou ja, dan God, nou te kort hare vandag, ek het nou nie meer lange hare soos daai tyd nie. As ek as hy nou langs mekaar loop, dan kan hulle sien, dis 'n man en vrou. Kan jy verstaan wat ek vanmôre vir julle sê? Soms so tussen, dis 'n bonus. Dis 'n bonus gewees daai. Okay, ander kerke word weer gecontroleer. Hierdie is ook nou weer 'n vreeslike ding. Die dogmas en alle en tradisies en allerlei leringe. As dit nie in die Bybel is nie, los dit. Dan moet nie die Bybel verdraai om by jou en my te pas nie. Vertrou die Heilige Gees van God om die binne met jou te praat. Want dis die strome van lewende water wat die Here van die begin af in binne gesit het. Weet jy, toe jy ongered was die strome van lewende water. Alles klaar hier binne. Die dag toe ek en jy by Jesus uitkom, wat het gebeur? Toe die Samaritaanse vrou by die put uitkom, daai ou put wat daar was, dit was die ou put van Jakob, wat al jare uitgedrink het, maar hulle het almal gesterwe. Maar toe Jesus op die put kom sit, wat eintlik die put is, en sy kom drink van hierdie put, toe leef sy ewe skielik vir ewig. Kan jy verstaan wat ek vanmôre vir julle sê? Toe ek en jy by Jesus uitkom en hy haal die prop af, toe kom strome van lewende water uit. Onthou jy daai tyd? Jy was so verlief op die Here, jy agtermaag gehardloop. Het liefdesbriefies tot laat in die nag geskryf aan God. Ek skryf hulle nou nog vol. Elke nag briewe geskryf wat hy vir jou moet maak en toe praat uit hierdie boek uit. Onthou jy dit? Doen jy dit nog? Nee my broer, nou sit ek voor die TV. Daai tye wat ek so gespandeer het met my geliefde, dit spandeer ek nou voor die TV. En as die pastoor so 'n bietjie raas en ek voel skuldig, dan sal ek nou miskien so een bladsy in die Bybel lees. Dan voel ek nou weer beter. Is dit die waarheid julle ouens? Vra jouself waarmee jy besig vanmôre. Vra jouself, waarin spandeer jy die meeste van jou tyd? As dit aan God is, prys jy Here. Dan kan jy nou opspring en deur hierdie kerk hardloop en skreeu, loof vir God. Maar as dit nie is, bly doodstil en lê jou saak nou voor die Here. Instilligheid, nie daar van Jesus.
Dis nou stil. Dankie Here, hulle bly. Ok, so dogmas. Jy kan dit in 1 Timoteus 4 vers 1 gelees. Die duiwel sal 'n kerk so besig kry met een tipe waarheid en nie die hele waarheid nie. Nommer 8, party kerke sal net deur menslike talente en gawes werk. Dit is sulke groot probleme in die kerk vandag. Ek is nou jammer. Hulle maak die kerk show business. Hulle het elke Sondag aan 'n sanger wat ingevoer word van daar af. Hulle het elke Sondagmôre 'n ander prediker wat van daar af ingevoer word, aan God se predikers, as hulle die waarheid preek. Hierdie een kom van daar af, daai een kom van daar. Ek weet van die kerk in George, ek wil nie die kerk se naam noem nie, maar dit is 'n groot Pinksterkerk. Weet jy dat daai pastoor, ek dink 1 keer in 2 maande gepreek het. Die res van die tyd het hy alle ouens ingevoer. Sangers en alles. Dit was in die woorde van die dag. Baie mense by daai kerk gewees. Maar dit is soos 'n wêreldskerk. Daar's nie dieptes. Hulle is soos blare. Hulle het baie by my gekom, omdat ek saam met hulle bid. Hierdie en daai is verkeerd, en daai kom ek agter my broer, maar hierdie ouens het geen diepte nie. Hulle het geestelike oppervlakkigheid. Pas op vir menslike gawes en dinge. Dit gaan oor na sielskrag toe. Dan is die gees van die Here nie meer in werking nie, dan werk jy nie ook deur sy sielskrag. Saul, die woord van die Here sê, God se gees het hom lankal verlaat. Toe hy omdraai en hy stap weg, sê die Bybel, toe die gees van die Here hom verlaat. Het hy nou die oorlog begin verloor? Nooit, hy het vir jare nog die Filistyne vermoor en uitgemoor en al die oorlog goed gewen. Sonder die gees van die Here. Deur sy sielskrag. Pas op waarmee ons besig is. Rituele. Altyd dieselfde. Dis nie God se gees nie. Jy moet wakker word in die gees. Jy moet begin dinge sien. Hy sal bekommer. 2 Timoteus 3 vers 5. Dan lees by die huis. Baie werk vandag deur hulle sielskrag. Op een kerk was daar 'n teken. En ek gaan dit nou eers, hoe gaan ek dit sê, in Afrikaans. Onafhanklike fondasie waarheid was die kerk se naam. Maar dit klink baie beter in Engels. Independent, foundational truth. Mooi naam op die kerk. As jy dit gelees het, het jy gesien wie is die prins, wie is die duiwel wat in beheer is van die kerk. Die owerste, wat in die gees in beheer is van die kerk. Independent, onafhanklik. Nie afhanklik van God nie, onafhanklik. Hier doen ek goed uit my eie. En dan wil ek sê, dis 'n waarheid, 'n fondasie waarheid, wil ek dit nog by sê. Ons moet wakker word, julle ouens. Moenie al die predikers glo nie. Kyk in die Bybel, lees die woord. Moenie my glo nie. Dan soek in die woord. Kry 'n lewe met God, 'n lewe met sy gees. Want jou gees en my gees moet bind. Anders is daar iets verkeerd, julle ouens. Ok. Kom ons laat ander gemeentes het weer geestelike hoogmoed. Wou broer, dit het ek al gesien. Ek was al by gemeentes. Wow! Hulle sê jy so kyk. Hulle kyk eers met wat se kar stop hier daar buite. Moet tog net nie met die ou volksie gaan. Ga hier op Pajero, ry daar in. Jy sit in die voorste stoel. Wat sê Jakobus? As daar ou te baie gehoor en goed inkom, asseblief moet hom net nie laat voor in die kerk sit. Is dit die waarheid? Ja. Daai ouens is die ouens wat sê, nou video op my parking gestop. Hulle weet ek het hierdie paving laat lê by hierdie kerk. Ken jy hulle? Pas op, dat jy nie een van hulle word nie. Pas op, as ons is geneig as ons lank by die Here is, dan voel ons nou selfregverdigend en ons voel, ek het ook 'n bietjie sê in die kerk. My broer, as jy nie kan dien, diensknegt kan wees nie, dan kan jy nie bedien nie. As jy nie bereid is om die mop te vat en daar agter die vloer te gaan was by jy suster die mop te vat, as jy nie bereid is om op 'n Sondag aand daar broodjies in te stap en die
skorrelgoedjies te gewas nie. My broer, met jou gaan bekeer. Wat die broer het al die skorrelgoed gewas. Ek het al die skorrelgoed gewas, prys God. Dankie broer Groenie. Kan nie verstaan. Weet jy hoe moet jy nou mens het? Dis om geen plek in die duiwel te gee en sê, gee die duiwel geen plek nie, weerstaan omdat hy sal en hy moet van jou af wegvlug. Dis hoekom. Hoekom maak die man sy deur oop vir die vrou? Hy wil nie die duiwel plek gee nie. Wie maak nog die deur oop vir die vrou? Pas op. Kan jy verstaan wat ek sê vanmôre? Moet hom nie plek gee nie. Wie stop voor die hek of laas in die hoete? In stede van uitklim in die hek op. Laas in die hoete, nou moet maar hier die huis met die voorskootjies en die wees om kos te maak, dan moet sy kom, dan moet sy gou die hek verpaal oopmaak. Anders is hy toch so beduiweld en so mislik as hy dit nie doen nie. Hallo, waar is julle? Wat stop voor? Stop voor. Ok, die geestelike bediening is uit die sig geskuif. Ons moet voorspoed. Daar is die aandag weer op koekies en sulke dinge. Nou weet die kerke. Koekies bak, op broer, saterdags, en bazaare, en al die hele week word hard gewerk vir saterdags en bazaar. Hulle is besig met die dinge van die Here, maar die Here van die dinge het ver weggeskuif. Waarom is jy besig vanmôre? Jy moet jouself ondersoek. Dis eintlik 'n belydenisdiens hier. Dis nie 'n lering, dis 'n belydenisdiens. Joel 2 vers 12. Ons lees, maar selfs nou nog spreek die Here, bekeer julle tot my met julle hele hart, met vas. Tog pastoor, vas. Hy kos is hom so lekker. Met vas, geween en rouklag. Skeer julle hart, nie julle klere nie. Bekeer julle tot die Here julle God, want hy is genadig en barmhartig, lankmoedig, groot van goedertierenheid, is al 'n mooi beskrywing van die Here hierdie. En een wat berou het oor die onheil. Wie weet of dit hom nie weer sal berou nie, sodat hy 'n seun sal agterlaat, 'n spysoffer en 'n dampdrankoffer aan die Here julle God. Blaas die bassein op Sion, heilige vasdag, roep 'n vergadering saam. Maar 'n mooi skrif daai. Dis waar die kerk moet uitkom vandag. Kom dra ons nog hierdie sakke. Ons moet ons hou vir Suid-Afrika, omdat hulle God in kant toe geskuif het. Hierdie goed moes nooit so gewees het soos dit vandag is. Weet jy dit? Maar omdat ons nie goeie rentmeesters was oor die land nie, as kom die Here ons verwyder het. Het tyd geword dat die kerk terugkom op hulle knieë. Rou vir die Here. Sien toe Jona daai boodskap verkondig. En daai koning sit in sy paleis en hy hoor hy woord van die Here. Die bekeer daai maat. Weet jy, as hy 'n sak aantrek, hy die koning is, maar weet jy die bevel wat hy gee, dit het vir my gewys hoe diep in daai woord van die Here in sy hart ingeslaan, dat tot die diere sak ons aantrek. Tot die diere mag niks geëet het vir daai dag. Wie sal dink om sy dier die kos weg te vat wanneer jy nou 'n dag van vasting is? Het jy al daaraan gedink om jou dier ook 'n dag van vasting te sit? Nee. Het jy al daaraan gedink jy rol in die as rond om jou dier in die sak in die as aan te trek? Hierdie koning het dit gedoen in die woord. Ek jou sê, gebonderheid as 'n koning. Gebonderheid. Daai arme honde. Nou gaan hulle moeilik hê. Sê pas so, nou, sê nou nie, ek kom trek ek 'n hond te sak. Sê stop, arme hond. Okay, kom ons gaan verder. So laat elke gemeente hulle self eers verneder voor God en daarna kan hulle opstaan teen hierdie geestelike owerhede. Die kerk moet by hemelse plekke uitkom voordat hulle die sterk manne of prinse wat in die geestelike riem regeer kan bind. As ons na Daniël kyk in die Ou Testament, kom die engel by hom en hy sê, op die eerste dag wat jy al gebid het, Daniël, het die Here al jou gebed gehoor, maar dit het my 21 dae gevat, want ek moes veg
En as Michael, julle aardse engel my nie kom help het nie, sou ek nie vir jou die boodskap op die 21ste dag kon bring nie. Dit is 'n geveg. Dit is nie, Efesiërs 6 sê, hulle is hier rondom ons, hulle is besig met die kerk, hulle worry nie oor die wêreld nie, met die wêreld is hulle sin, maar hulle worry oor jou en my, en as ek en jy hulle nie ken nie, hoe wil ons hulle uitkleer? Ek gaan nie by dieptes bring wat jy in die lewe nog nooit was nie. Ons gaan vanaand praat oor bitterheid, en waar kom bitterheid, en waar kom vergewens, onvergewensgesindheid vandaan? Dit, as ons na die gelykenis kyk, dan sê die gelykenis, en hy is oorgegee aan die pynigers. Wat is die pynigers? Demone. En wat 'n demone is dit? Demoon van haatdraandheid, demoon van jaloesie. Al daai goed is ek en jy aan die pynigers oorgegee, omdat ons iemand anders nie vergewe nie. En gedurig is daai ding in my gedagtes, en hy torment my. Net omdat ek jou nie vergewe nie. Ek gaan nie by dieptes bring, want jy gaan weet, hoekom sukkel jy so in die geestelike lewe? Hy staan bly in jou gekry. Die rebellie. Rebellie teen jou kinders, rebellie teen jou man, kinders teen die ma, kinders teen, jy teen gesag by jou werk, op watter manier ook al, het jy hom staanplek gegee, want hy kan net grondgebied kry, die rebellie. Daar's geen ander manier wat hy reg op jou in my lewe het nie, maar God laat hom toe, as jy rebelleer, kry onmiddellik 'n stuk aarde, van hierdie stukkie aarde. En wat doen hy daar? Hy bou 'n vesting. En wie gee hom die materiaal? Ek en jy, wanneer ons hom bedink. En ons is besig met die verkeerde gedagtes, dis alles boumateriaal. Waar is ons geveg? Die nie rook en die drink. Nee, my broer, ek by die Here, hy kom verlos my van daai. Waar is my geveg? Die onsienbare. Hier, wat hierdie ou die bedink elke dag, wat niemand alles van weet nie. Hier is die oorlog. Dis hier waar ek en jy die oorlog verloor. Ek sal ophou drink, ek het opgehou drink. Ek ophou rook, ek het opgehou rook. Ek het alles gelos, want dit was alles sienbare goed. Dit was struikelblokke vir mense wat na my gekyk het, so, hy rook, hy drink. Toe ek hy goed los, my broer, en hy trek 'n soet aan. En ek kom sit hier in die kerk. En die pastoor kyk my so en sê, ek kan onthou die dag hoe jy gelyk het, toe jy ingekom het, jy lyk al nou mooi heilig. En my broer, is sy blaf. Hier. Sy sê, waar jy nie gaan pak het. Want Christus sê, in die Ou Testament, oor die vlees, as 'n man moet gevang word met 'n vrou, dan op die woord van 2 getuies of meer, word hulle doodgegooi met klippe. Christus kom in die Nuwe Testament en hy sê, okay, julle is nou nie meer onder die ou wet, julle val nou onder my wet, Christus se wet. Ek en jy is môre onder Christus se wet. Nou sê ek sien jy onder die wet nie, ek is onder genade. Christus het vir ons 2 gebooie gegee, 'n nuwe wet. God bo alles en jy het jou naaste soos jouself. Nie jy jou naaste soos jouself. Hoor vanmôre wat ek vir u sê, dis die nuwe wet. Al hele Eksodus 20 saamgevat en 2 nuwe gebooie. Dra mekaar se laste en vervul so die wet van Christus. Is ons nog onder die wet? Natuurlijk. Ons is onder Christus se wet, nou. Hoor jy wat ek vir die sê vanmôre, kerk? En as Christus Jesus kom sê, as 'n man nou net na 'n vrou kyk, hier, dat hy klaar die daad gedoen wat Eksodus gesê het, maak hom dood. So waar is ons oorlog dan? Hier sit die ding. Hier, in die aand as die ligte afgesit word, en gewete kom, die dag sit jy die draad harder as hy met jou praat. Sit hom al harder. Maar my broer, as jy vanaand gaan lê, en die ligte is af, en mamma slaap, en is doodstil, dan kom hy maat by jou. En hy hou jou die slaap uit, want hy is 'n ou wat nie lieg nie. En hy ken jou. Ken jou. Want hy bly hier binne. Dan roer hy jou.
daar roer hy. Maar die vanmorgen wat ek vir die sê, kerk, dis waar ek en jy nog moet uitkom. Ons is op pad so. Party mense verwag te min en ander mense weer te veel van vrymaking. Dit is vir my baie duidelik dat die Here in hierdie uur 'n begeerte vir 'n heiliger lewe losgemaak het in die harte van sy mense. Weet jy hoekom sê ek so? Ons gaan lees van Openbaring 12 vers 7. Hy sê daar het oorlog gekom in die hemel. Michael en sy engele het oorlog gevoer teen die draak. En die draak en sy engele het oorlog gevoer. En hulle kon nie oorwin nie. En hulle plek was in die hemel nie meer te vind. As ons na vers 5 kyk, dan moet jy baie mooi met die geestelike oë vanmôre kyk. Vers 5 sê, en sy, wie sy? Die vrou. Wie is die vrou? Die kerk. En sy het 'n manlike kind gebaar, wat al die nasies met 'n ysterscepter sou regeer. Haar kind is weggeruk na God en sy troon. Wie is hierdie kind? Dis die oorblyfsel, die remnant. Wie is die remnant? Hulle wat in die allerheiligste deel uitgekom het, wat hierdie gekruisigde lewe geleef het, gesterf het, dood is. Wanneer moet ons dood? Eendag in die poel van vuur? Of nou? Hoekom ek nou in 'n ewige lewe? Deur mos nou te sterf. Nie eendag as ek begrawe is en ek gaan opstaan wanneer die Here kom nie. Die opstanding is wanneer? Kom ons lees gou. Openbaring. Ons kyk gou wat. Dit staan in die Bybel. Dit staan in die Bybel. Right, Openbaring 20 vers 6. Ek gaan wat staan nie. Ons lees boor hierdie goed, ons kom nie agter nie. Boor, kyk mooi wat staan nie. Salig, salig, mooi woordjie. En heilig, mooi woordjie, is hy wat deel het aan die eerste opstanding. Wanneer is die eerste opstanding? Die dag as die graf toe oopgaan. Nee. Moet ek nie saam met Christus op die kruis sterf nie? So wanneer is die opstanding? Wanneer Christus het by opstaan en gestalte kry. Is dit die waarheid? Of vertel ek julle nou 'n leuen? Wat staan hier? Lees weer. Salig en heilig is hy wat deel het aan die eerste opstanding. Hoe kan ek opstaan as ek nie sterwe nie? Wanneer sterf ek? Saam met Christus op die kruis. En nou staan ek op. Dis die opstanding wat hier staan. So aan die eerste opstanding. Oor hulle in die tweede dood. Wat is die tweede dood? Geen mag nie, maar hulle sal priesters van God en van Christus wees. Sal saam met hom as konings regeer 1000 jaar lank. Kom ons kyk net op die volgende bladsy, vers 14. En die dood en die doderyk is in die poel van vuur gewerp. Wat is dit? Heerlik, pastoor, ek het dit nooit gesien nie. Ek nou doodgaan. Ek moet nie wag tot ek begrawe word nie. Die tent afgebreek word nie. Want dis nie dood nie. Wat is dit? As ek in Christus is dit een tree van hierdie lewe na die ewige lewe. Ek gaan nie weer dood nie. Ek moet nou dood. Ouers wil nie nou dood nie. Nou wanneer gaan hulle dood? Wat staan hier wanneer is die tweede dood? As jy nie nou wil dood nie, moet jy die tweede dood. Wat is dit? Die poel van vuur. Soos ek my wil nie nou hier sterf nie en Christus in my opstaan nie, gaan ek definitief hel toe. Amen. Kan jy dit verstaan? Staan dit in die Bybel so? Of verdraai ek dit? Ok. Bonus, kom maar, ons sluit af. Efesiërs 5, vers 25. Manne, staan die vroue. Allemaal besloor, die Here sê, ons is nou geestelike mense, daar is nou nie meer man of vrou. Hier staan, manne, julle moet julle eie vroue lief hê. Soos Christus
ook die gemeente. Met ander woorde, hier is 'n vergelyking. Die vrou en die gemeente dieselfde. Soos Christus ook die gemeente liefgehad, homself daarvoor oorgegee het, om dit te heilig, nadat hy dit gereinig het met die waterbad deur die woord. Skryf daar langs aan. Badwater ingetap deur die bruidegom vir die bruid om te bad. Wie tap hulle badwater vir die vrouens en as hulle gaan bad? Fyn goedjies hierdie hoor. Klein goedjies hierdie. Moet nie, klein goedjies hierdie ou seun. Maar 'n maat is die klein forsies as jy dit nie doen nie. Okay, so, om dit te heilig, die vrou, die gemeente, nadat hy dit gereinig het met die waterbad deur die woord. Hoekom is hierdie woord so belangrik vir die kerk? Dis die badwater. Ou broer, as jy nie bad nie, dan reik jy nou. Nie lekker nie. Nou vra jy jouself die vraag, het jy al ooit in die kerk aangekom en in die stoel gaan sit? En dan jy skielik nou, as jy hierdie ou skryf so stoel aan, wat hier langs jou gesit het. Dit moet nou vreeslik wees, want die kerk is partykeer nie baie geestelik, as ek dit so kan sê vanmôre. En as ek en jy die natuurlike, vleeslike, nie lekker vir 'n ou ryk nie. Hoe dink jy moet jy in die gees ryk? Daarom moet ons bad. Wie lees nie hulle Bybels nie? Hey, julle ouens. Ons kyk, hoekom moet ons bad? Om lekker te ryk? Daar is nog 'n dieper rede as dit. Openbaring 19:7. Hy sê laat ons bly wees en ons verheug en aan hom met 'n hoofletter die heerlikheid gee. Want die bruilof van die lam het gekom en sy vrou het haar gereed gemaak. En aan haar is gegee om bekleed te wees met rein en blink fyn linne. Wat is dit? Want die fyn linne is die regverdige dade van die heiliges. Onderstreep, sy vrou, die lam se vrou, het haar gereed gemaak. Die bruid het met ander woorde, kom ons sê, voor die spieelkas gaan sit. En sy het voor die spieël gaan sit, en nou is sy besig om haarself gereed te maak vir die bruidegom wat gekom. En party van hulle vat ure. Hulle is nog laat vir die troues op. Ure om hulle reg te doen, om die spieël te kyk. Hulle het nou gebad in die woord. Wat is die volgende stap? Ons gaan lees dit. 2 Korintiërs 3 vers 18. Wat staan hier? En terwyl ons almal, wie is die bruid? Ons almal. Terwyl ons almal met onbedekte gesig, soos in 'n spieël, die heerlikheid van die Here aanskou, word ons van gedaante verander na dieselfde beeld van heerlikheid tot heerlikheid as deur die Here wat die Gees is. Daar maar nice. So die bruid moet bad, dan moet sy voor die spieël gaan sit, en in hierdie spieël sien sy haarself, en sy begin ontslaa raak van al die goed wat nie by haar moet wees nie. Amen. Hoekom? Sodat sy kan verander word na die heerlikheid van God. Want na wie se gelykenis en beeld is ek en jy geskape? Na syne. Adam het ons alles kom laat verloor, maar Christus Jesus, die tweede Adam en laaste Adam, het in die Nuwe Testament gekom, vir jou en my weggeskep, om al daai ou dinge agter ons te sit, die ou dinge het verby gegaan. Ja, kyk, alles het nuut kom word, en wat het nuut kom word? Ou Japie is verby, nuwe Japie, nie nuwe Japie nie, ja, nuwe Japie in Christus, kan ek nou maar so sê vanmôre. Jy het nou in die spieël gekyk,
en gesê, "Wow, ek wil soos die Here wees." En hy het al die goed wat tussen hom en die Here gestaan het, begin afhaal, want dit was die spieël waar hy gekyk het. Sodat wanneer hy kom om sy bruid te kom haal, Japie reg is om saam te gaan. Ek gaan vanavond daaroor praat. Jy kan vir huiswerk gaan lees, Ester 2. Dan lees dit vir huiswerk. Dalk sien jy vanavond iets groots daar, wat jy nog nooit gesien het. Ons wil 'n bietjie oor die bruid praat vanavond. Ester, dan gaan lees jy Johannes 19:39, Ester 2, vers 2. Sit hulle mooi langs mekaar. Johannes 19:39. Wat het hierdie twee gedoen? Wat presies dieselfde was. Dis 'n geheim. Dis 'n geheim. Glo vir my, as jy dit gaan sien. Engelsman sê dis mind-boggling. As ek reg maak as ek so sê. Jy moet sê mind-boggling. Dit bobbel so nie. As jy daai ding in die hande kry, jy spring so op, jy hardloop so rond, sê, Here, wat het ek nou gesien? Kyk mooi, 2 sleutelwoordjies, olie, mirre, speserye, is by al 2 skrifte. Ons sal vanavond daaroor praat. Aan die een kant het ek 'n verantwoordelikheid. Onthou het ons die skrif gelees het daar gestaan, die bruid het die verantwoordelikheid gehad om wat te maak, haarself reg te kry. Dis nie God se verantwoordelikheid nie. Bruid se verantwoordelikheid. So ek wil dit weer sê, as jy nie bad nie, is dit nie die Here se skuld. Dis jou en my eie skuld. Want hier is die bad, die waterbad. En as ek en jy hierdie Bybel nie lees nie, en daarom bad nie, dis nie die Here se skuld as jy nie saam met hom gaan nie. Hy gaan definitief weer vuil bruid vat. Om haarself mooi en reg te kry vir haar bruidegom. Die woord van God is die spieël waarvoor sy sit, waarin sy kyk in haar tyd van voorbereiding. Kom ons lees net laaste skrifgie, Jakobus 1 vers 23, wat ons vanaand skoon gaan en nuwe deel. Jakobus 1 vers 23. Want as iemand 'n hoorder van die woord is en nie 'n dader nie, die is soos 'n man wat sy natuurlike gesig in 'n spieël sien. Want hy sien homself, gaan weg, vergeet dadelik hoe hy gelyk het. Maar hy wat diep in sien in die volmaakte wet van die vryheid en daarby bly, hy sal, omdat hy nie 'n vergeetagtige hoorder is nie, maar 'n dader van die werk, gelukkig wees in wat hy doen. Dis nice. I'm a new creation, I'm a brand new man. Oh, all things have passed away. I'm born again. Oh, dis 'n mooi lied daai. Kom ons sing op lekker. More than a conqueror, that's who I am. As jy hoor vanaf, dis nog baie geluk. As jy hoor vanaf, wat gaan jy? As jy hoor vanaf, hoe is jy hoor vanaf? Here Jesus wat met die krag gee, dankie broer, oos. Kom ons tel, 1, 2, 3, dan sê julle dit. Deur Jesus wat my die krag gee. 1, 2, 3. Deur Jesus wat my die krag gee. 1, 2, 3. Deur Jesus wat my die krag gee. 1, 2, 3. Deur Jesus wat my die krag gee. Halleluja. Oh,
Amen. As ek prys die Here. Gee 'n bietjie 3 springe. Spring bietjie saam met jou. 1, 2, 3. Kom, spring gou. Spring. Nog 'n keer. Nog 'n keer. Nog 'n keer. Nog 'n keer. Wat is die naam? Steven John. Ek wag. Steven Kop. Sê nie pragtig. Thank you, Lord. Here, ons gee vir U en hierdie Halleluja. Here, ons dank vir die Vader, die Seun en die Heilige Gees in hierdie môre. Ek dank U, Here, dat jy wonderlike doen van kleins af en sê, Here, bestraf sommer nou daardie woes en daardie onborstigheid. Droog dit nou op, ek dank U daarvoor, die Here. Amen. Halleluja. Halleluja. Die Here. Ja, dat is hem. Nee, ik zal de Heer ons in de naam van de Vader, die Seun en die Heilige Gees. Prijs je naam. Klim op je brug. Vader, hy het op die woord van U staan. Ek dank U, Vader, dat ek gestalte in hom kry. In hierdie woord. En dank U vir hierdie manifestasie in hierdie môre. Dat hy die een sal wees as die pa en die ma nie lus is om kerk toe te kom nie, dat hy hulle sal aanspoor. En sê, kom, ons gaan op na die huis van die Here. Prys hy dan. Kom, Jesus. Kom, papa. Alles goed. Kijk hoe het is, dat is niet prachtig. Morgen is het. Vader, ons gee aan U aan. Ons dank U, Here Jesus, dat Johanna Samuel vir U kon gee. En ek sien, Samuel het groot geword in die vrese van die Here. En die woordskrywe van hom. Nie een van sy woorde het ooit op die grond geval. Wat 'n man. Ons gebed is vanmôre, nie een van haar woorde ooit op die grond sal val, maar dat U die goddelike doen deur haar sal bereik. Halleluja. En die seën van die Here sal wees. Amen. Ek is al geseën, ek word weer geseën. 'n Dubbel seëning. Vader, ek dank U in Jesus naam. Vader, seën in my Gees. Maak ons dit net vas wat U alreeds vra. Ons lewe, Here. En laat U goddelike doel weer aan. Ryk. En U werk in Jesus naam. Dank U. Ek het 'n verhaal gehoor eendag van 'n ouetjie wat in die slaap geraak het en altyd met sy hande in sy sakke geloop so. En toe raak hy in die slaap te droom hy is by die lekkerste appelboom, maar hy kan nie sy hande in die sakke uitkry nie. Toe probeer hy spring oor die boom en hy hap na die appels, maar hy kon nie een appel in die hande kry nie. Toe hy daar wakker word, toe sê hy, liewe Jesus, ek gaan nooit weer my hande in my sakke steek nie. Want as daar ooit weer so appel verbykom, wil ek hom afpluk en ek wil hom eet. Vader, ek salf U in die naam van die Vader, die Seun en die Heilige Gees. En ek dank U, Here, dat U hom gaan gebruik en dat hy hom nie sal herken dit wat hy in sy lewe kon doen nie. Sy maatjies ook sal sê, weet jy wat met hom gebeur het nie, maar hy is baie lief vir liewe Jesus.
Thank